Goeiedag. Ons gaan hier kortliks kyk na wat is irrasionale en rasionale getalle. Ek spesifiek hierdie kant omgeskryf. Jou irrasionale getalle se simbool sal dan Q met 'n eenetjie in die lig wees en jou rasionale getalle sal Q wees. Maar jy sal baie selde hierdie simbole sien, dis maar vir toetse en vir handboeke en waar onderwysers baie keer dit gebruik, maar ons gaan van graad 10 tot graad 12 meestal nou hierdie woorde leer. Ons gaan hier, tenminste hierdie woorde sien binne in somme. Die formele definisie dan van 'n rasionale getal is die geskryf, 'n rasionale getal is enige getal wat in vorm van A of B, waarby de A en B heelgetalle is, B mag nie nul word nie, geskryf kan word. En ek bly heeltemal weg hiervan af, want die top 10% wat ingenieurs gaan word en so aan, leer nou maar hierdie definisie en die gemiddelde kind het dit nie meer nodig nie. 'N irrasionale getal gaan ek nou afbreek na drie groepe getalle toe. En daai, as jy daai drie groepe getalle verstaan, dan kan jy met ander woorde die verskil tussen rasionaal en irrasionale getalle ook onder die beet nie kry. So irrasionale getalle is dan wortels, enige wortel wat jy op jou sakrekenaar druk, en hy gee nie vir jou 'n skoon antwoord nie, so maar hierdie een sal bijvoorbeeld wees 2, iets. Die een sal ook wees 2, iets. Sodra jy 2, iets op jou rekenaar kry, of die rekenaar gee vir jou weer hierdie wortel 5, wortel 8, daarom as wortel van 7 gaan hy vir jou uitwerk met iets, dan weet jy, hy is irrasionaal. Onthou dan, die simbool wat ons gebruik vir irrasionaal, is dan die Q met die eenetjie in die lig. Ek skryf maar net langs die kant, ons is nou besig met irrasionale getalle. Eerst een is dan hierdie wortels wat nie wil uitwerk nie, met ander woorde skoon wil uitwerk nie, en dan geef jou iets, dat is jou eerste groep irrasionale getalle. Die tweede een, die tweede groep getalle wat ek dan wil hê, jy moet oplet na, is enige getal wat jy kry, wat nie eindig nie, so hy is in decimale vorm geskryf, hier is drie kolletjies hier achter, beteken hy hou aan, en ons kan geen patroon hier so sien nie, so hy, ons weet nie waar toe gaan hy nie. Hierdie een ook, het ons 'n decimale getal, met die drie kolletjies wat hier achter sit, ons weet nie waar toe hy gaan nie. Het ek ook 'n decimale getal, met die drie kolletjies hier achter, en ek kan geen patroon hier so opmerk nie, so met ander woorde, dit sal dan my irrasionale getal ook wees, soos die tweede groepie irrasionale getalle wat ek vir jou wil gewys het. Die derde irrasionale getal wat ek vir jou wil wys is pi self, net hy en hy alleen. So hy is 1, dan het ons hierdie decimale wat ons nie weet waar toe hulle gaan nie, maar hou aan, en dan het ons hierdie wortels wat ons op die sakrekenaar wil uitwerk, gee net vir ons 'n definisie antwoord soos 2 of 3 of 4 nie. Dis die drie groepe irrasionale getalle wat ons kry. Nou wil ek jou net wys, pas op vir die volgende snaakse getalle wat mense mee die mekaar raak. Pas nou op vir hierdie twee getalle spesifiek. 22 op 7 gebruik party mense in die plek van pi, en ander mense gebruik 3,14 in die plek van pi. Ons word veral in graad 8 en 9 het ons dit vir die kinders geleer. So as hulle pi sien, dink hulle is 22 op 7, as hulle pi sien, dink hulle is 3,14. Hierdie getal is rasionaal. Hierdie getal is rasionaal. Hulle is nie pi nie, hulle is net afrondings van pi, so dit is naasten by pi, en ons kan dit gebruik in berekenings, en hierdie is naasten by pi, so maar dit is 'n afronding, 'n afgeronde getal wat ons in die plek van pi gebruik in berekenings. Maar as jy op die sakrekenaar kyk, is hierdie nie pi nie, pi is iets anders, en as jy hierdie op die sakrekenaar uitwerk, jy ook sien, dit is nie pi nie. Hierdie is byvoorbeeld by die definisie, hy is, hy kan geskryf word so, maar dit maak het ongewikkeld, so hierdie is 'n rasionale getal, irrasionale getal. Kry die drie net bietjie uit mekaar uit asseblief. Nog 'n groepie getalle wat jy voor moet oppas, is die wat ek nou gaan skryf. Hierdie drie getalle is rasionale getalle. Hierdie een, as jy moet gaan uitskryf, sal so lyk, wat dan 0,66666 is. Hy is rasionaal, want ons kan hom gaan oorskryf as 'n breuk, wat is nou bietjie ingewikkeld vir almal om te verstaan, maar ons weet waartoe hy gaan, alhoewel hy aangaan, is hy repeterend, ons weet dit is 6, so ek onthou dit maar so, as ek weet waartoe hy gaan, of hy stop, dan is hy rasionaal. Kom ons vat nou 1,24 repeterend, hy lyk so, ons weet dus, die volgende getal gaan 'n 2, 4, 2, 4, 2, 4 wees, so repeterende getal is 'n rasionale getal, ons weet waartoe hy gaan. Die groot manier om dit te bewys, is dat ek kan hom gaan oorskryf as hierdie, dit het ons geleer in graad 9, ek gaan nie dit nou in hierdie video doen nie.
Hierdie getal is dan rasionaal. Want ek, in my stupid manierkie, is hy, ek weet waar toe hy gaan. Hy is 1,242424. Dis maar hoe ek onthou dat hy rasionaal is. Hierdie getal is dan ook rasionaal. Ek weet hy is 2,462622. Hierdie is maar twee maniere. Hierdie is 'n manier om repetering te skryf en daar is 'n manier om repetering te skryf. Ek kan nog eenetjie vir julle wys, maar hulle is dan ook, hierdie is dan ook 'n rasionale getal. So nie mekaar raak met hierdie twee groepe repetering of aanhoudende getalle wat aanhou nie. Party onderwysers en handboeke skryf repeterende getalle so. Hierdie een is 1,214214214. So met ander woorde of hulle sit baie keer 'n streepie bo kan die getalle of hulle sit twee kolletjies of drie kolletjies bo kan die getalle of hulle sit net 'n repeterende getal by die eerste en die laaste getal dan weet ons hierdie getal sal repeteer. Hy is 1,214214214. Hy sal dan ook rasionaal wees. Stop nou jou video, hierdie video, en dan haal jy jou sakrekenaar en dan druk jy hierdie wortel 5 vir my op jou sakrekenaar. As jy hom druk, sê jy sien, hy gaan vir jou nog steeds 'n wortel 5 gee, en as jy hom dan herlei na 'n desimaal toe, gee hy vir jou 'n 2,236 wat, so met ander woorde, dit is 'n desimale getal, wat ons nie weet waartoe hy gaan nie. So hy is 'n oneindigende, nie-repeterende desimale getal. Groot woorde, maar ek probeer net verstaan wat ek hier sê, al die woorde is nog nie nou belangrik nie. Die volgende een, vat ons die wortel 8 op jou sakrekenaar. Dan gee die sakrekenaar vir jou of 2 wortel 2 vir antwoord, of 2,828 en hy voeter aan hier met die getalle. Dus wat ek bedoel is, hy gee nie vir jou 'n mooi 2 of 'n 3 nie. Kom ons vat 'n ander voorbeeld. Druk asseblief nou vir my wortel 25 op jou sakrekenaar. Jy sal sien, die antwoord wat hy vir jou gee, is net 5, wat dan 'n skoon getal is, hy is rasionaal. As jy die derde magswortel van 8, die derde magswortel van 8 op jou sakrekenaar indruk, as jy sien, hy gee vir jou die antwoord 2. So hy sal ook rasionaal wees. Kom ons vat die derde magswortel van minus 8 op die sakrekenaar, hy gee dan vir jou ook minus 2, wat ek dan bedoel, is dan hy het nie enige desimale wat die agter hom aanvoeter, wat dan met ander woorde hom 'n irrasionale getal gaan maak nie. So hierdie is 'n rasionale getal, hierdie wortel, hierdie is 'n rasionale getal, hierdie is 'n rasionale getal. Laastens wil ek net gou hierdie spesifieke groep getalle noem. Dit is jou nie-reële getalle. Dit is getalle wat 'n ewe getal hier in die regmerkie het, ewe getal, so ons noem dit ewe wortel noem, met 'n negatief onder die wortel. So wanneer daai getalle 'n ewe getal is en as 'n negatief, dan noem ons dit nie reële getalle. Ons het nie spesifieke afkortings daarvoor gebruik nie, so ons gebruik dan die woord nie reële getalle, wanneer ons dit in wiskunde gaan benoem, maar net, ek noem hulle hierby, net dat die mens nou nie die mekaar raak, wat is hierdie ouwens nou? Geen rationale en irrationale getalle nie. Dit is aparte groepie getalle. R is dan die symbool wat ons gaan gebruik vir reële getalle, alhoewel ons hierdie woord ook baie keer in wiskunde gaan gebruik, eerder is die R. Maar die hoofletter R is vir reële getalle, ons het nie symbool wat ons hoofsaaklik vir nie reële getalle gebruik nie. En ons sal in 'n ander video dan werk met wat is reële getalle, gaan kyk vir ander die video oor notasie. Daar sal ons hierdie een verduidelik, want jou reële getalle is al die rasionale getalle en die irrasionale getalle saam.